Ena Marie keer 2 bevat 3 van die gewilde Ena Marie se eksotiese liefdesverhale. 'n Eiland, 'n afgeleë paradys en 'n luxe passasiersboot. Kom reis saam met Ena Marie se heldinne na eksotiese bestemmings en ervaar saam met hulle die hartstog, die teleurstellings en die vreemde paaie wat die liefde soms loop. Bederf jouself met 3 eksotiese verhale in 1 heerlike omnibus. Ena Marie, Keur 2.